Hi, ek Stys. Jy het gehoor van die vier prokureurs. Die vennote in 'n prokureursfirma hier van Pretoria, wat toe nou besluit, hulle gaan die noord die Vadana Wilsbasie toe vir 'n naweek. Spanbou, Bosberaad, nee, die paar van hulle. Die 4x4 is gelaai die vrydagmiddag, die koelbokse is vol, die roosters is in, en hulle is die patie uit. En net toe die eerste tolhek gaan toes, die eerste biere ook al oop. En na ander kant warm wat toes, die koelboks glad nie meer so vol soos wat hy was nie. En op 'n stadium raak hierdie 4x4 voertuig van hulle, wat gebrand is met die naam op en als die pad by Hy rol daar deur die boerse land, dis net die wieletjies wat boontoe lê en hulle draai daar. Na 'n tydjie kom 'n polisieman op die toneel af en besluit hy gaan hier na die plaaseienaar toe om net uit te vind of daar nie daar 'n ooggetuie was of iemand wat vir hulle kan verduidelik het wat hier gebeur nie. By die oom aangekom vra die polisieman vir die oom: "Oom, het oom enigiets gesien, enigiets gehoor?" Hy sê: "Nee, nee. Ons het hier op die stoep gesit, broer. Toe hoor ons 'n donder slag so plof en is net stof en wolke." En ek sê vir Petrus, hy moet daar die koolland uitkom en kom help, ons moet loop kyk wat aangaan. Daar gekom sien ons die 4x4 bakkie lê, wieletjies in die lig, prokureurs naam so teen die kant, hele bakkie gevrommel en is net mense besaai waar jy kyk neefie. Ach, en ek en Petrus het maar so een vir een daar in die bene gesleep tot daar onder die laning by die bome en een vir een daar in die koel te gaan begrawe. Al vier van die manne. Die polisman sê, oom is oom seker was almal aan dood. Hy sê, ag, 3 of 4 het nog so gehem en gehem, maar jy weet hoe lieg prokureurs, boetie. Daar's niks soos Afrikaanse humor nie, en daar's niks soos 'n ware Afrikaanse vakansieervaring vir die hele gesin nie. Klik op atkvoorde.co.za en vind uit hoe om veilig teen 'n sakpasprys by een van ons 6 oorde uit te span, of skakel ons by Johannesburg 919-9000. ATKV, trots Suid-Afrikaans in Afrikaans.